Hallo en welkom by die Mozaïekoordenkings. In hierdie week staan ons stil by die lewe van Dawid, wat die Bybel 'n geloofsheld noem, 'n man van God se hart. Ons raak bewus van elemente in sy lewe wat ons by hom kan leer en ook kan deel maak van ons eie lewe. Ons het geluister hoe God vir Samuel die profeet stuur om 'n nuwe koning te gaan salf. Hy doen dit nadat Saul teen God gedraai het, sy eie planne en sy eie ambisies begin volg. En ons lees hiervan in 2 Konings 1 en 2 hoe Saul uiteindelik ook doodgaan. Vandag lees ons verder in 2 Samuel 5 van hoe Dawid koning word. Kom ons luister saam. Toe kom al die stamme van Israel na Dawid in Hebron en hulle spreek en sê: "Hier is ons, u been en u vlees is ons. Gister, sowel as eergister, toe Saul koning oor ons was, het u Israel uit en ingelei. En die Here het aan u gesê: Jy moet my volk Israel oppas en jy moet 'n vors wees oor Israel." So het dan al die oudstes van Israel na die koning in Hebron gekom en koning Dawid het met hulle 'n verbond in Hebron gesluit voor die aangesig van die Here. En hulle het Dawid as koning oor Israel gesalf. 30 jaar was Dawid oud toe hy koning geword het. 40 jaar het hy geregeer. In Hebron het hy oor Juda 7 jaar en 6 maande geregeer en in Jerusalem het hy 33 jaar oor die hele Israel en Juda geregeer. Het jy opgelet hoe oud Dawid was toe hy koning geword het? Hy was 30. Nou wat belangrik is om te weet is dat hy 15 jaar oud was toe Samuel hom die eerste keer gesalf het om koning te word. Vir 15 jaar moes Dawid wag vir hierdie belofte om uiteindelik waar te word. 15 jaar van wag. Dit laat my dink aan Jesus wat sy publieke bediening ook begin het toe hy 30 jaar oud was. Van sy kinderdae vanaf die ouderdom van 12, sy jongmenslewe tot en met ouderdom van 30, weet ons nie baie nie. Dit was sy sy iden years, sy vormingsjare. Jy kan dink aan Dawid en die 15 jaar wat hy moes wag. Wat sou met hom moes gebeur het? Hoeveel vrae moes hy gehad het? gaan hierdie belofte van God ooit bewaarheid word. Nou ek wonder hoe voel jy oor hierdie gedagte om te wag? Dis nie 'n baie populêre idee in ons samelewing nie. Ons is gewoond aan instant gratification. As ons 'n begeerte het, dan wil ons dadelik daarin vervulling hê. Ons is baie keer ongeduldig om die harde werk te doen om weer te begin, om uit foute te leer om 'n proses te volg. Ons wil die resultate hê. Ons hou nie van wag nie. Maar om te wag is dalk goed vir ons. Dis in die wag dat ons leer om te vertrou. Ons lees in die psalms dat Dawid deur verskillende seisoene gegaan het. Daar was tye van groot oorwinnings en wat hy naby aan God gevoel het, maar daar was ook tye gewees wat hy vreesagtig was wat hy gewonder het wat hy vrae gevra het en in alles is God teenwoordig is God besig om vir Dawid te vorm ek wonder vandag wat is dit waarvoor jy wag ek dink aan die persoon wat alleen lopend is wat wag en wat soek vir 'n lewensmaat ek dink aan die paartjie wat kinderloos is wat 'n begeerte het vir 'n kind van hulle eie. Ek dink aan aan jou wat dalk siek is en wat wonder en wat bid gaan ek genees word. Wat is dit waarvoor jy wag? So dikwels wanneer ons op so geleentheid is, dan wil ons net uit dit uitkom. En ons mis wat in die gebeur is daar waar ons is ons wil vlug. Ons wil weghardloop. Ek sien dit baie keer ook dat wanneer ons op retreat is, hoe ongemaklik ons daarmee is om te wag. Wanneer ons gekonfronteer word met die stilte met emoties, en met ons eie emosies en met ons vrae en met ons intensies, is dit baie keer so oorweldigend dat ons eerder daarvan wil vlug en wil weghardloop, het ons hierdie oomblik wil vul. Maar mag ons vandag onthou Daar di wat op die Here wag, kry nuwe krag. Mag ons wag ontdekkas nie 'n leewag nie, maar 'n volle wag, daar waar God ons kom ontmoet. Miskien het jy ook grootgeword met die idee dat jy nie net daar kan sit nie, dat jy iets moet doen, dat om niks te doen nie is nie goed vir jou nie. Maar vandag wil ek jou uitnooi om dalk so 'n bietjie anders te daarna te kyk om wag deel te maak van jou lewe. Nou ek en jy kan leer hoe om beter te wag. Ons kan dit ook doen in ons tye van gebed. Ons kan dit doen deur dalk 'n spesifieke tyd, sê 5 minute te vat, dit eenkant te sit en net by God te wees en net op hom te wag. Miskien kan ons laat gaan van enige idees om God se stem te wil hoor of 'n spesifieke uitkoms, maar net by die Here te wees in by Hom te wag. Dit is baie keer helpvol om 'n gebedswoord te kies, iets wat jou herinner aan wie God is en dan elke keer wanneer jy ervaar dat jou gedagtes besig is om te dwaal, net terug te keer by God te wees wagtend. Ek wil jou nooi vandag om 'n paar tye van wag deel te maak van jou lewe. Miskien is daar ander geleenthede deur jou dag waar jy moet wag vir 'n afspraak waar jy dit nie kan sien as net iets wat die tyd verby moet kom nie, maar as 'n uitnodiging om in daai tyd van wag ook te draai na God. Mag jy ontdek dat God is te midde van jou wag. Kom ons bid saam. So. Here, te midde van 'n wêreld wat dinge so vinnig gebeur en vinnig verander Ons dek wat se 'n gejaag, 'n gesoek na antwoorde nou. So baie keer het dinge moet nou vir ons gebeur en ons wil nou antwoorde hê. He. Maar Here, vandag is ons net bewus daarvan dat U ons nooi om te midde van situasies waar ons moet wag om U daar binne te ontdek. Heere, help ons dat wanneer ons bewus raak van ons twyfel en van ons vra, mag ons dit na U toe neem. Moch ons op U wag. Ontvanklik vir die lewe wat U vir ons wil gee. Dankie Here. Amen.